Mijn beste raad zal wees, pleit schuldig. En kom dan weg met de opgeschoten vonnis en de boete. Pa, dis kakraad. Ek is onskuldig. Shut up, jy is al klaar tot hier toe in die strand. Wie in die hoofd toe neken ons in die skuld opdompel. Nee, ma, maar as ek sy raad volg, skors jou taalskool my. Ek gaan dit anyway doen, jy het nie hoop in hel nie. Shut up, al twee van julle. Dink jy wragtig ook hy is skuldig? Ek besef alle ouers wil liever hulle kind glo. Maar in die geval, weeg bewyse baie swaar teen julle seun. Nie alle ouers nie, net sekere ouers. Faitjie is onskuldig, ek weet dit in my hart. Sien, in sy oog kan die klein dik gat niks verkeerd doen. Maar achter my rug krap hy in my kombuiskaste. Ek sal julle seun tot die beste van my vermoë in die hof verdedig. Ek sal doen wat ek kan om sy onskuld te bewys. Asseblief oom, anders toe word ek geskors en as my loopbaan verby nog voor dit begin het, kan ek die Parys toe gaan nie. Jy sal gaan, die waarheid sal uit. We do, Your Honor. Please keep in mind that my clients got no previous convictions or offences. Oh, really?